Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons praat oor hoop. Ons almal het hoop nodig. Ons moet leef met hoop in ons hart in hierdie donker tye. Kolossense 3 vanaf vers 1 of 2, 1 en 2, help ons bietjie met hierdie hoop. Hy sê, aangesien julle saam met Christus tot 'n nuwe lewe opgewek is, streef na die dinge wat daarbo by Christus is, waar hy aan die regterhand van God sit. Laat julle gedagtes beheer word deur die hemelse dinge, nie deur dinge op die aarde nie. Ek weet nie of jy al agtergekom het wat steel jou hoop nie. Ek kan met jou eerlik wees. Weet jy wat steel my hoop? As ek van hierdie apps oopmaak wat vir my die nuus gee, nê? Ek gaan nou nie hulle name noem nie. Ons almal het ons eie apps wat ons lees om te weet wat aangaan in die land sê ons. Maar eintlik sê hierdie skrif, as ons gedagtes beheer word deur die dinge wat hier op aarde aan die gang is, gaan ons hopeloos leef. Ek weet nie van jou nie, maar nuus verkoop nie as dit nie slegte nuus is nie. Nuus verkoop nie as dit nie, het jy alweer gehoor nie, of hulle gaan nou alweer dit doen nie. Dis al wat 'n nuus verkoop. So wat verkondig hulle vir jou en my van die oggend tot die aand? Slegte nuus. Wat is die evangelie? Die evangelie is goeie nuus. Wat is goeie nuus? Goeie nuus is, ten spyte van die slegte nuus op aarde, het God jou lief. Hy het vir jou gesterf. Jou sonde, jou skuld word nie teen jou gehou nie. Jy het 'n ewige woning, jy het 'n ewige Vader, jy het 'n ewige verhouding met God. Hier is my vraag aan myself en aan jou. Wat vul jou denke? Bedink jy die dinge wat daar bo is, of bedink jy die dinge wat hier onder op aarde is? As jy die dinge op aarde gaan bedink, gaan jy nie hoop hê nie. As jy die dinge daar bo bedink, gaan jy verseker vol hoop leef. Kom ons kies waarmee vul ons gedagtes. Kom ons bid dit saam in Jesus naam. Hemelse Vader, ons het almal 'n keuse. Wat gaan my gedagtes vul? Wat gaan my gedagtes volhou? Al die slegte nuus, al die probleme, al die tekortkominge, al die krisis, of gaan ek ten spyte van al hierdie krisisse en probleme my gedagtes hou by die dinge wat daar bo is, die goeie nuus. My sonde is vergewe, God het my lief, ek is gered, ek het 'n ewige tuiste. En al hierdie ander probleme is net tydelik. Here, help ons om met 'n ewige hoop te leef. Is my gebed vandag in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.